Hoe sien ek myself anders? Is vandag se tweede tema in ons 40-dae reeks genaamd 2020 visie. Ek het donderdag wat nou verby is 'n baie besonderse lidmaat van Lux-Mundi begrawe. Sy was eenvoudig net 'n wonderlike mens en 'n inspirerende gelowige met superdiepte. Ek het nog altyd so baie na haar opgekyk as 'n gelowige. Jy sien Tannie Marietjie was anders gewees oor haar verhouding met Jesus Christus. Ek dink Paulus beskryf hierdie so mooi in vandag se teks in Romeine 8. Want dit is Jesus wat jou anders laat kyk na jouself en sodoende jou hele lewe sal verander en wat Paulus vir ons hier gee is 'n versekering, iets wat jy kan gebruik net soos Tannie Marietjie se lewe verander was deur hierdie liefde. Hoor net hier, Romeine 8 vers 31 tot 39. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard? Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus onze Here is nie. Wat ons hier te doen het, is 'n versekering en ek wil dit vandag graag uitbou onder 3 opskrifte. Dat ons verseker kan wees, hoekom ons verseker kan wees en hoe ons verseker kan wees. Kom ons begin by dat ons verseker kan wees. Wat is Paulus se punt hier? Daar is 'n vreugde om te hê. 'N vreugde dat wanneer jy dit het, sal dit jou soos net soos vir Tannie Marietjie in die heel moeilikste omstandighede nie laat sink of verkrummel nie. Sy het in van haar laaste helder oomblikke nog gesê, as jy haar gevra het, hoe gaan het met jou? Sy gesê, met my gaan het altyd goed. Genade, hoe kry iemand dit reg? Sy het volledig van hierdie vreugde waarvan Paulus praat gehad. Hoe kry sy dit reg? Hierdie vreugde van wat Paulus hier praat, is 'n absolute sekerheid dat God lief is vir jou, nou en vir altyd. Wie van julle dink regtig so oor jouself, dat iemand, jy en Klaas, jouself so kan lief hê? Min mense in my ervaring. Ons dink nie altyd dat iemand ons kan lief hê nie. Paulus sê nee, hang on hier, niks kan jou van God se liefde weggaan nie. Maak nie saak wat nie, die God van die heelal het jou so lief, dit is 'n versekering nou en vir altyd. Iets wat Tannie Marietjie en Paulus diep in hulle self geweet het. Hierdie versekering in Jesus het 2 vurke. Maak nie saak hoeveel slegte dinge daar in jou gebeur nie, en tweedens, maak nie saak hoeveel slegte dinge buite jou gebeur nie. Jy kan verseker wees daarvan, God het jou lief, maak nie saak wat nie. Soms doen ons regtig slegte dinge wat van binne afkom. Ek wil hê jy moet weet dat daar dinge in jou hart is, waarvan jy nog nie eens weet nie. En as dit opspring die dag, gaan jy vir jouself sê, ek kan nie glo dat ek actually in staat is tot so iets nie. Jy gaan so teleurgesteld wees in jouself, en so kwaad wees vir jouself, en as dit gebeur in jou lewe, wat is die eerste ding wat jy gewoonlik sê? Ek kan nie glo dat God my kan lief hê na al hierdie slegte dinge binne in my nie. En wat sê Paulus? Niks wat jy doen kan jou verwyder van God se liefde nie. Die tweede vurk sê, God het jou lief, maak nie saak hoeveel slegte dinge daar buite jou is nie. As alles in die lewe verkeerd gaan, dan dink jy mos, God kan my nie lief hê nie, kyk na alles wat met my gebeur in hierdie lewe. Jy sien, as daar slegte dinge binne jou gebeur, dan sê jy, ek is te veel van 'n gemors dat God my kan lief hê. As daar slegte dinge buite jou gebeur, dan sê jy, kyk net wat 'n gemors hierdie lewe is, duidelik het God my verlaat en gelos. Daar kan nie 'n liefdevolle God wees nie. En toch sê Paulus en Tannie Marietjie, o nee, wag so 'n bietjie, ek sê vir jou, daar is 'n liefdevolle God, maak nie saak hoe groot die gemors daar buite is nie, in haar geval breinkanker. Jy kan verseker weet dat God vir jou lief is. Want soos vers 28 sê in Romeine 8, alles werk ten goede mee. God se glorie sal skyn in dit alles. As jy net so 'n bietjie wil uitzoom, maar kom, ek gee vir jou 2 voorbeelde uit die Bybel. Josef se broers wat hom in die put gegooi het en hom verkoop het as 'n slaaf en daar is net elende wat vir hom voorlê en Josef bid na God en smeek om kry my asseblief hier uit en raai wat? Stilte. En so het Josef 'n mislukte lewe vir jare en jare en jare gehad.
En dan een klompie eeuwen later gebeur daar nog een ding op diezelfde geografische plek als Josefse verhaal, wanneer Elisa na God roep omdat hy bang is, die vijanden gaan hulle vernietig. En in hierdie geval red God hulle net daar en dan. Allemaal is gered. En wat nou? Maar as jy die story van Josef ken, sal jy weet, as hy nie as een slaaf verkoop was nie, en as hy nie door al die jare van ellende gegaan het nie, zou daar niet net honderdduisende mensen gesterf het als gevolg van hongersnood nie, maar zijn eigen familie zou vernietig geweest het door hulle eie sonde. So hier is God, en hij werkt alles ten goede mee, net soveel in Josefse leven als in Elisase leven. God is evenveel teenwoordig en lief in die lang uitgerekte Josef story, soos die vinnige en vierwerk story van Elisa. Dit is altijd die geval, ongeacht die hoeveelheid slechte dingen wat binnen of buiten jou gebeur. Jy kan verseker wees dat God jou onvoorwaardelijk en sonder voorskrif lief het. Niks, ja niks kan jou skei van die liefde van God nie. Paulus sê inherent dat enige moontlike situasie wat jou dal kan wegvat van die liefde van God af, siekte, vervolging, marteling, niks kan jou wegvat van die liefde van God nie. God hou jou in sy arms, maak die saak wat nie. Dit is jou versekering. Nou dit sal great wees as ons net van hieraf kan beweeg na die, okay, so hoe lyk hierdie nou prakties in jou lewe deel? Maar ons kan nie. Ek het vroeger gesê, ons westerse kultuur het een probleem met die versekering waarvan ek nou net gepraat het. Dit pla ons westerse kultuur en denke so bietjie. As westerse mense hoor dat Jesus ons stevig vasthou in sy liefde en dat alles binnen sy plan functioneer, is die eerste ding wat in ons koppe opkom, maar wat van vrye wil en menselijke verantwoordelijkheid kan ons maar net maak wat ons wil? Jy sien, dis ons issue hiermee. Het klink so of God alles gaan laat gebeur soos hy wil, ten spuite van ons eie keuses. En as dit die geval is, weeg jy om hoe jy lewe en wat jy doen, want Godse wil gaan ons in elk geval gebeur. Ek is een Christen, so nou hoef ek niks verder te doen nie, want God gaan gewoon net aanhou om my lief te hê. Alles werk ons volgens sy plan. So eindelijk maak niks dan saak nie. Nou, dit is een goeie vraag. So het ons dan een vrye wil en is ons verantwoordelik vir wat ons doen? Een ding wat ek in hierdie type gesprekke sien, is dat dit altyd die een of die ander is. Dit is of jy het een vrye wil of alles is reeds vooraf beplan. Of ons het vrye wil en ons keuses bepaal dinge en ons is verantwoordelik daarvoor, of iets in die toekomst bepaal en ons keuses maak nie saak nie. So jy sien, dit is heeltyd of die een of die ander. Maar hier is die ding. In die Bybel is dit nooit die een of die ander nie. Van die begin af tot die einde, in principe of in praktijk is dit altyd dit. Jy is vry en jy is verantwoordelik en jou keuses maak saak. En niemand forceer jou om daar die keuses te maak nie. En toch bereik God steeds sy doel met elke liewe ding wat gebeur. En jy gaan vra maar hoe kan dit wees? Wel, dit is omdat jy westers is, en in ons denken is dit altyd of dit of dit. Hoekom kan dit nie beide wees nie? Is dit nie dalk, net dalk, moontlik dat God dinge kan regmaak en by sekere uitkomste uitkom nie, en op dieselfde tyd ook nie jou vrye wil in gedrang bring nie? Is dit nie dalk net moontlik nie? Hoekom kan God dit nie doen nie? Wel, ek kan nie dink hoe ek so iets sal kan doen nie. Natuurlik sal jy nie kan nie. Jy is so effe ondergekwalificeerd vir hierdie werk. Jy weet, die werk om God te wees. Wat bijvoorbeeld lig? Ons weet dat het soms optree as golwe en soms as partikels. Soms tree dit op asof dit materie is en ander kere glad nie so nie. Nou ons het geen idee hoe dit kan wees nie. Dit behoort nie so te wees nie, maar dit is. So ons weet nie hoe dit is nie, maar dit is en ons werk met dit soos dit is, anders gaan jy nie 'n idee hê hoe om lig te hanteer nie. Selfde ding met Jesus. Aan die een kant is God besig om alles te rig vir sy wil en doel, maar hy doen dit nie ten spuite van ons keuses nie, maar hy doen dit deur ons keuses. Ons keuses is deel van sy plan. Handelinge 27 is net die perfekte voorbeeld hiervoor. Paulus is op 'n boot saam met soldate en seevaders in 'n reuse storm. En almal is bang hulle gaan sterf. God stuur 'n engel na Paulus en sê vir hom, hey, die skip sal aan flarde wees, maar nie een persoon sal sterf hier nie. So Paulus profeteer dit aan al die mense daar aan boord. Paulus glo dit. Hoekom? Want in die Ou Testament as jy profeteer en het word nie waar nie, is jy doodgemaak. So glo my, Paulus het dit beslis geglo, anders sal hy nie profeteer nie. Dan in vers 31 besluit van hierdie manne, hulle gaan van die boot af sneek, want hulle raak so 'n bietjie bang. En dan sê Paulus, as hulle hierdie boot verlaat, sterf ons allemaal vandag. So hierdie maak min sin vir ons. As jy regtig glo dat almal se lewens gered sal word, as God se plan, wie gee dan om of hulle van die boot afklim?
Want sien, ons glo dat as iets vast is, dan is dit vast ten spyte van ons keuses. Maar Paulus het 'n Bybelse verstaan hier. Keuses maak regtig saak, maar het bepaal nie die toekoms nie. So Paulus is nie passief of verlam deur hierdie nie. As jy glo alles is vast en dit is hoe dit is, dan is jy passief. As jy glo dat jou keuses die toekoms bepaal, dan is jy verlam. Ray Bradbury het so 'n kort verhaal geskryf, The Sound of Thunder, wat ek seker is niemand van julle gelees het nie, maar ek is seker jy het al in ander movies die storylyn gehoor. So, Sound of Thunder gaan oor 'n onwettige time machine en 'n dude met die naam Travis, wat mense sal terugvat in die verlede in teen 'n lekker hoë prys natuurlik in hierdie onwettige time machine om die verlede te kan sien. 'N Man met die naam Eccles betaal hierdie klomp geld om terug te gaan. Travis sê dan vir hom, as jy nou daar aankom in die verlede, gaan daar so 'n metaal pad wees waarop jy moet bly en jy mag onder geen omstandighede van daardie pad afgaan nie. Jy mag net kyk, dis al. Eccles vra toe vir hom, maar hoekom? En Travis antwoord op, kom ons sê jy trap per ongeluk op 'n muis en maak het dood. Dit beteken dat alle toekomstige families van daardie een muis is so pas uitgewis met een muis wat jy doodtrap. Almal weg. En wat van al die jakkelse wat daardie muise gaan nodig hê om te oorleef? Vir elke 10 muise wat nie bestaan nie, sterf 'n jakkels. En as 'n jakkel sterf, sterf 'n leeu van hongerte. En uiteindelik gaan 'n grotman uit om te jag vir kos, maar daar is geen kos nie, want jy het daarop getrap. So die grotman sterf voor hy kan kinders kry, en hy sou die vader gewees het van 'n hele nasie. 1 biljoen mense ongebore trap op 'n muis en die piramides bestaan nie. So Eccles, asseblief, bly op die pad en moenie afklim nie. En vir ingeval jy wonder, ou Eccles het toe van die pad afgestap, want hy was net te nieuwsgierig en hy maak per ongeluk 'n skoenlapper dood en dit verander alles. As Eccles terugkom, skiet Travis hom as hy besef wat hy gedoen het. Plek 'n wonderlike ou kinderstorie hierdie, nê? So wat ons hier sien, is dat elke liewe ding in die geskiedenis is interlocked met mekaar. Dit verander letterlik alles. Jy kan nie eens begin om al die veranderinge te antisipeer nie. En die Bybel sê, jy hoef dit ook nie te doen nie. Jy is absoluut verantwoordelik vir jou keuses. Jy is vry en niemand verplig jou om dit te doen nie. As jy slegte keuses maak, gaan daar slegte gevolge wees. Maar God is in beheer van die toekoms. So jy kan jou beste doen en dan relax. So natuurlik sal jy verlam wees as jy regtig glo dat jou keuses die toekoms bepaal. As dit waar is, behoort jy nie eens uit die bed uit op te staan nie, in die oggende nie. Maar dit is nie waar nie. Want ons kan seker wees dat alle dinge werk ten goede mee. Ons sien selde hoe. Maar kom ek gee jou 'n voorbeeld. Het jy enige idee hoekom jy na my op hierdie skerm kyk vandag? Daar is verskeie redes hiervoor, maar niks van hierdie sou gebeur het as ek nie besluit het om in 2006 aansoek te doen vir 'n jeugwerkerspos by Luxmundi nie. Maar hoekom? Hoekom het ek besluit om na Luxmundi toe te kom? Ek was 'n derde jaar teologie student en ek het in kerkgeskiedenis se klas gesit by 'n dominee van Luxmundi gemeente met die naam Elsje Biegner. Die klas was maar vervelig en ek het selde opgelet, maar sy vertel toe een of ander voorbeeld uit haar gemeente, Luxmundi, en laat val in een splitsekonde dat hulle nou adverteer vir 'n jeugwerker en niemand anders hoor dit nie, maar ek doen. En na die tyd vra ek haar besonderhede oor die pos en ek doen aansoek. Maar net voor dit het ek met Natasha getrou en ek het dringend 'n werk nodig gehad wat die rekeninge kan betaal en waar ek ook regtig my passie kon uitleef. En net voor dit het ek besluit om my ander studies te staak en teologie te studeer, omdat Natasha 'n groot geestelike rol in my lewe gespeel het. En net voor dit het ek van Natasha ontmoet, omdat 'n pel van my, terwyl ek en hy gery het, gesê, "Jes, hier bly 'n oulike girl," en hy het haar gebel en genooi om saam met ons te kom kuier 'n week later, en ons het uitgegaan en dis waar ek haar ontmoet het. So hoekom sit ek hier vandag voor jou? Omdat 'n goddelose man in 'n kar besluit het om 'n ander roete te vat, omdat hy nie by 'n robot wou wag wat stikkend was nie, omdat die Tshwane munisipaliteit nie die ding reggemaak het nie, omdat hulle bakkie stikkend was, omdat die mechanic gewag het vir parte wat laat was, omdat die vliegtuig waarin dit vervoer was vertraag was, omdat daar voëls op die aanloopbaan was. As dit nie vir daardie voëls was nie, sou nou wel nooit bestaan het nie. Ander vraag. Dink julle daardie voëls het per ongeluk op die aanloopbaan gesit op daardie somersdag in 2003? Al wat hulle moes doen, was om in die welige groen grasvelde te gaan sit het langs aan die aanloopbaan, soos elke ander dag. Alle dinge werk ten goede mee om God se glorie te laat skyn. Selfs ongehoorsame voëls het vir jou hierby nou wel gebring.
En dit is so selde dat ons net 'n kykie kry op 'n millimeter van hoe God werk in ons lewens. Maar hy is bezig om te werk dat alles ten goede meewerk. Maak nie saak hoeveel slegte dinge binne of buite jou gebeur nie. God het jou nie verlaat nie. Hy is lief vir jou. Nou ja, as jy nou kan sien dat ons verseker kan wees en hoekom ons verseker kan wees, kan ons nou uiteindelik uitkom by hoe ons hierdie prakties en uitvoerbaar maak in ons lewens. Jy sien? Daar is baie mense wat vandag hier in die ooste van Pretoria rondloop en sê, o ja, ek glo in 'n God van liefde en ek glo dat God almal lief het onvoorwaardelik. Ek glo dat God my lief het, al doen ek wat. Maar, weet jy wat? Dit verander nie hulle lewens nie, omdat dit abstrakt is. Wel, hier is hoe dit jou lewe kan verander. Jy moet dit verpersoonlik. En jy verpersoonlik dit op twee maniere. Die liefde van God binnen in jou en die liefde van God binnen in Jesus Christus. So, hoe verpersoonlik jy dit in jouself? Wat ek hiermee bedoel is dat ek het vir jou tot nou toe op 'n lekker intellektuele pretparkrit geneem. So, hoe deel ons met vrye wil en die absolute heerskappy van God? Is hier die teenwigte, omdat ons nie lekker weet hoe dit werk nie. So ons is verantwoordelik vir ons keuses, maar God is ten volle in beheer en uiteindelik gebeur alles binnen Godse wil. Is dit nie nou 'n lekker interessante intellektuele oefening? Amazing! Maar ek wil hê jy moet dit op jou van toepassing maak. Ek wil hê jy moet dit nou doen. Het jy 'n verhouding met God? Het jy by God uitgekom deur Jesus Christus? Nou hier is hoe dit werk. Iets wat Paulus en Tannie Mariekie so ongelooflik goed verstaan het. Bietjie vreemd, maar bly by my. As jy in 'n verhouding met God dink, in terme van 'n deur, soos jy na hierdie deur aangestap kom, sien jy die volgende verse bo hierdie deur, Matteus 10:32. As jylle my openlik herken voor die mense, sal ek jylle ook openlik herken voor my hemelse Vader. Met ander woorde, soos jy na hierdie deur toe aangestap kom, 'n verhouding met God, met ander woorde, word jy vertel dat jy dit moet doen. Hier is 'n opdrag, jy moet 'n keuse maak, jy moet jouself hieraan toewy, jy het dinge om te doen en jy kan nie passief wees nie. En as jy uiteindelik hierin vasbyt en deur daardie deur beweeg en soos jy deur gaan, draai jy om en kyk terug na hierdie deur en aan die agterkant bo daardie deur staan daar Johannes 15:16, dit is nie jylle wat my uitgekies het nie, maar ek wat jylle uitgekies het om jylle in staat te stel om te gaan vrugte dra, vrugte wat sal hou. En daar staan ook Johannes 6:44, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, om nie na my toe laat kom nie. So enig iemand wat al deur daardie deur beweeg het, besef iewers dat ten spyte van al die werk wat hulle doen en al die toewyding wat het gevat het en al die sweet wat het gevat het om daardie commitment te maak, as jy daarin gaan, kyk jy terug en sê die rede hoekom ek 'n Christen is, is nie omdat ek meer spiritueel is as ander nie, nie omdat ek meer nederig is as ander nie, nie omdat ek 'n beter kampvegter vir geregtigheid is as ander nie, dit is gewoon net omdat God aanhou druk en druk en druk het. God het aanhoudend daarna gesoek en aanhou druk met sy liefde totdat ek oopgebreek het en sy liefde begin sien en aanvaar het vir myself. Daarom is die rede hoekom ek 'n Christen is omdat God na my toe gekom het, nie omdat ek slimmer of beter of nederiger was nie, maar omdat dit absoluut gratis is. So wat beteken hierdie? Hier is 'n vers wat my lewe verander het. Deuteronomium 7:7. Die Here het jou nie gekies of lief gehad omdat jy meer of groter was as die ander nasies nie. Trouwens, jy was die kleinste van al die nasies. Dit was net omdat die Here jou lief gehad het. En ek sal nooit vergeet hoe ek het lees en dink, genade Sebastian. Sien jy die logika hier? God sê, ek het jou nie lief omdat jy meer en groter en beter is nie. Inteendeel, jy is eintlik niks nie. Ek het jou gered omdat ek lief is vir jou. Dit is 'n sirkel argument. Ek is lief vir jou. Gewoon, omdat ek net lief is vir jou. As jou vrou jou byvoorbeeld vra, is jy lief vir my? En jy sê ja, sal sy waarskynlik vra, hoekom is jy lief vir my? En hier is my raad aan jou, moet nooit sê, omdat jy soveel slimmer of mooier as die res was nie, want dan fokus jy daardie persoon se identiteit op net daardie eienskappe. So dan word hierdie eienskappe die basis van my liefde. Dit is presies wat ons met God doen. Ons maak asof hy sekere eienskappe van ons lief het of nie. Die enigste manier om hierdie vraag te antwoord is, my liefie, ek het jou lief sommer net omdat ek jou lief het. Liefde kan op geen ander manier funksioneer nie. Maar as God vir jou sê, ek het jou nie lief
omdat jy meer bid nie, omdat jy meer vroom is nie, omdat jy so heilig is nie. Ek het jou lief omdat ek jou gewoon het lief het, en daarom het ek heeltyd jou gedruk en gedruk en gedruk, totdat jy uiteindelik oopgebreek het vir my. Dit is wat jou identiteit heeltemal transformeer, omdat jy uiteindelik nie slim, gesofistikeerd, ryk, van of mooi hoef te wees nie, uiteindelik is jy geliefd vir wie jy is. As jy geliefd is vir bijvoorbeeld jou loopbaan, sal jy nooit een eenstorting van jou loopbaan oorleef nie. As jy geliefd is vir jou mooi look, sal jy nooit die veroudering van jou lichaam goed vat nie. Jy sal nooit competities kan hanteer as jy net geliefd is vir jou talente nie. Jy sal niks kan hanteer nie, geen mislukking nie. Maar Godse genade en liefde sal jou absoluut transformeer. Het jy dit al persoonlijk gemaakt vir jou? Jy moet dit persoonlijk maak, en Jesus ook. Wat bedoel ek daarmee? Mense sê, ek weet God het my lief, maar moet nie liefde as iets abstract sien nie. Die liefde van God is Jesus. Op Getsemane en op die kruis, om die grootste kragte in die heelal in druk teen Jesus in, en hy kon dit gestop het, die marteling, die vernedering, die dood, al wat hy moes doen was om op te gee op ons. Dis al, stap net weg. En wat doen Jesus? Hy bly, omdat hy lief is vir ons. Elke liewe ding het op Jesus neergekom en probeer om hom te skei van ons, maar hy bly, hy hou vas. Dis mos hoe jy weet, niks kan jou skei van die liefde van God nie. Dis nie abstract soos net om te sê, ach, ek weet, God het my onvoorwaardelik lief nie. God het jou lief met alles in hom, en as gevolg van Jesus, sien jy dit. Dis hoe jy weet. Dis hoe Paulus weet, dis hoe Tannie Mariekie geweet het, as dit nie Godse liefde van ons kan wegvat nie, dink jy een slechte week gaan het doen? Dink jy een siekte gaan het doen? Dink jy daar is enig iets wat Godse liefde van jou gaan skei? Of as daar net hierdie klomp slechte dinge met jou gebeur, dink jy vir een oomblik dit kan jou van Godse liefde skei, as die grootste kragte in hierdie skepping dit nie eens kon doen nie? Hoor mooi hier vandag, God gaan jou nie los nie. Ok, hoor jy, God gaan jou nie los nie. Hy het homself nie eens gespaar nie. So lief het hy jou. Hierdie is die liefde wat jy nog na soek jou hele lewe lang, wat geen huwelik, ouerskap, vriendskap ooit vir jou kan of kon gee nie. Dis die liefde wat Paulus en Tannie Mariekie verstaan en gevat het. Is jy seker hiervan? Want ek sê vir jou, jy kan beslis wees. So, hoe sien jy jouself nou? Ek hoop, geliefd. Amen. Kom ons bid saam. Here, mag ons weet dat U ons lief het. Onvoorwaardelik. Mag ons die sekerheid daarvan weet, maar mag ons dit nie net weet en sê nie. Mag ons dit deel maak van ons lewens. Mag ons dit glo. Mag ons dit leef. Mag ons weet, Here, dat U ons nooit ooit los nie. En mag ons so na onsself kyk, soos hoe U na ons kyk, elke liewe een van ons, mag hierdie swak selfbeelde van ons verdwyn, omdat ons heeltyd fokus op eienskappe wat die wêreld op ons sit. En wat doen U? Sê niks, maar niks sal my liefde skei vir jou nie. Niks nie. Help ons om dit te glo. Amen.